Saterdag en ek is dit was my verskriklik lekker om hierdie week saam met jou te kuier en dankie dat jy op 'n Saterdag ook inskakel en nie net Jesus en God soos iemand net in die week gebruik of net op Sondag nie. Dis wonderlik om op 'n Saterdag saam met jou te kuier. Nou vandag gedeel 'n brief wat Paulus ook skryf of 'n gedeelte van 'n brief waar ek en jy so kan assosieer en jouself kan raak sien en ek myself kan raak sien in hierdie stuk. Romeine 7 vers 18 tot 20. Hy sê ek weet dat ek tenminste wat my ou sondige natuur betref, nie oor die vermoë beskik om die goeie te doen nie. Want die begeertes tot die goeie is daar, maar ek kry dit nie uitgevoer nie. Ek versuim die goeie wat ek so graag wil doen, maar die slegte wat ek nie wil doen nie, dit doen ek. As ek dan doen wat ek nie wil nie, is dit nie meer ek wat dit doen nie, maar eerder die sonde wat in my woon. Ek bedoel, hoeveel van ons kan nie hiermee assosieer nie. Op skool sê, volgende eksamen gaan ek voor die tyd voorberei en ek gaan regtig hard swat en as jy weer sien, dan skryf jy môre die vak en jy het nie voorberei soos jy wou nie. Of by die werk, sê jy maar as al voorleggings is, gaan ek lank voor die tyd die voorlegging opstel en begin my grafieke en goed regkry en as jy weer sien, dan moet hy môreoggend 8:00 op iemand se lesenaar lê en jy werk reg deur die nag of jy sê, hoor hierso maar begrotingstyd. Begrotingstyd gaan ons beter beplan en as jy weer sien, is dit maar net daar. Nou dis dieselfde met die sonde en dis wat Paulus hier skryf. Hy sê ek wil die goeie doen, maar ek weet nie, elke keer dan doen ek die slegte en as ek nie die slegte wil doen nie, dan doen ek dit juist. En wat hy sê is, die sondige natuur is in ons. Daar is sonde binne in ons en dit gaan 'n stryd wees tot die dag wat ons sterf. En ons moet kies, gaan ons dit beklei of gaan ons nie? Ek ken 'n oom wat eendag in 'n vergadering gesê het, julle, ek wil dit met julle deel, vandag is my 47ste jaar, of ek het vandag 47 jaar terug, het ek tot bekering gekom. En allemaal klap hande en is bly en iemand vra toe, oom, en hoeveel keer na dit het oom tot bekering gekom? En hy sê, elke dag sedert nie. En dis my en jou keuse. Ons gaan elke dag tot bekering moet kom. Elke dag kies, ek gaan beklei teen hierdie sondige natuur. Ek gaan beklei teen die dinge wat ek nie wil doen nie. En ja, ek gaan in die aand in my bed lê en besef, wow, ek het vandag weer 'n paar goed laat val en ander het ek weer reggekry, hier is oorwinnings, daar is weer 'n verloor. Solank ons net bly dit beklei en nie oorgee aan hierdie sondige natuur nie, sal die Gees altyd binne in ons werk. So, moenie jou vandag so self pakslag gee, omdat jy dinge nie reg gekry het nie, en weer gefaal het nie, maar kom ons hou aan beklei, kom ons hou nie op nie, kom ek bid saam met jou. Here, dankie vir genade, dankie vir Paulus' brief, wat vir ons net laat besef, maar ons is mens, en ons het die sondige natuur in ons, maar ons gaan hierdie goed bly beklei vir die res van ons lewe, maar laat ons nooit moeg word nie, gee ons die krag, Heilige Gees, om aan te hou hierdie goeders net te hanteer, en te sê, Here, maar ek kies om dit te beklei elke dag van my lewe. Dankie, Jesus, dat U vir ons gewys het hoe om dit te doen en dat U nooit opgehou het nie. Ons prys U daarvoor in Jesus naam. Amen. Baie dankie dat jy hierdie week ingeskakel het en mag jy 'n lekker naweek hê. Onthou die dienste môre, miskien by 'n kerk naby jou of op SABC 2 skakel in. Ons kuier vinnig weer. Totsiens.